Nou vra jy vrae. Vir ons, wat het dit vir ons beteken? Ek kan nie vir ander mense praat nie. Ek kan namens hiphop praat. Ek kan namens Afrikaanse hiphop, seker hiphop internasionaal. Wie weet, vir my daai ons dinge was 'n single. Jy weet, wat was nie regtig 'n single is een van daai songs op die album wat nie regtig groot gaan nie. Maar ek dink die song se naam was Gee my die boom. Jy weet, skrif, as jy mooi daarna luister, mense het nie besef wat dit actually beteken nie. Gee my die boom was daai boom, gee my die boom, die boom bap. En vir ons is boom bap alles te staan is like a boom bap, boom, boom, boom bap, boom bap, boom, boom bap. En daai was gesaai, juwele gesaai in daai song, man. Ja, kry ek hoendervleis nou van dit praat, man. Dit is en ek dink dit het alles begin vir ons. So ek kan nie meer nie vra wat dit Groenblare vir my beteken nie. Jy moet vra wat het die legends Groenblare, wat het hulle gedoen vir my? Dit is seker alles, alles. Ek weet mense het so baie idiome. Ek meen, in die HAT kon jy seker van die lirieke vind, verstaan, en gebruik as alledaagse Afrikaans, goed waarmee hulle opgekom het. Jy weet, ek dink aan jy weet, die idee van 'n breinblaar. As 'n ou bietjie van 'n afdag het, dan sê hulle breinblaar en dit was mense se go-to word in interviews en ek meen sulke goed. Daar was horde. Wat is die Dr. Willem Botha, een van die ouens het nou die dag in 'n speech oor Afrikaans gepraat, oor die lirieke van Groenblare, so impak in Afrikaans, impak in terme van musiek. En as ons uitgegaan het in die aande, ons het nie gepraat van jy weet, ons maak dit rooi of whatever nie, ons maak dit groen. Ons maak die aand groen. Ons het ons graffiti ouens uitgestuur en op by signboards, hy groen signboards het ons geskryf blade. Laat almal weet die groen in die blare het en oral het jy gekry in die Kaap, in PE en nou toe ek in Namibië was, toe kry ek nog so twee van daai borde. Dit was vir my amazing. Het hulle groot gegaan? Nee. Dit was IMAX groot. Kyk, daar's baie stories gewees. Ek het gelees in die Huisgenoot daai tyd. 'n Paar stories hier en daar, het gegaan oor relationships en som van die ouens praat van uit die kas uit kom en goed. Maar vir my, ek het diep na dit gaan kyk en ek het 'n vriend van 'n vriend van 'n vriend en so aan wat half 'n neefietjie of 'n ding is van naby aan die band is. Het saam met my gepraat en ek kan dit verstaan dat hulle het net te groot, hulle was te groot. Hulle was hopeloos te goed. En ek kan regtig resoneer met dit, want ek kyk, waar sit ek? Jy's voor jou tyd. Jy's hopeloos te goed. Die industrie verstaan dit nie. 10, 15, 20 jaar van nou af, dan trek al hierdie goeders rente en dan sal mense die waarde van groenblare besef. En dit is al wat afgeval het op almal hulle luisteraars en al die musikante wat nou volg. Jy weet, ons is net hopeloos te goed. En nou jy moet opbreek. Wat volg? Ja, kyk, ons kon nie destyds Twitter en daai goeders hier, jy moes mense regtig volg. So wat mense vandag stalk noem. Kyk, ek het die ouens gevolg. Ek moes leer, ek moes, jy weet, dis hoe 'n mens wysheid kry, as jy by die ouens is. En ek het hulle eendag in 'n fliek raakgeloop, maar ek was daar. En ons het vir Lion King gekyk en ek het maar gehoor die ouens is baie lief vir animation en sulke goed en Lion King het vir ons weggevat van die hele Alice in Wonderland ding waar ons, lyk my ook hulle ook baie mal oor was. En ons gesit in die cinema en joh, maar die ouens was 'n bietjie rof. Ek dink mense het gekla na die tyd, maar nie ek nie. Goed wat die ouens gedoen het, hulle het luidkeels geskree. I mean, daai scene was waar Simba sy pa verloor het. Hulle skree en lag kliphard en goed. Maar vir my, ek het kripties geluister na die goed. Ek het geweet dit is altyd dubbelsinnig. Met ouens soos Ben veral is dubbelsinnig. Jy weet nie wat is die regte ding nie. En ja, ons gooi popcorn en goed en ek dink ek en Jaco van Bittereinder, ons het nog so langs mekaar gesit en daar gooi hulle popcorn en daar val van die popcorn hier oor by ons en een van die popcorn het hier gesit in sy baard en hier in my baard gesit en ons het dit so uitgehaal. Maar ek het myne gehou. Ek het myne gehou. Ek het teruggegaan huis toe. En as jy inkom by die deur, dan so aan die regterkant is daar so 'n potjie met grond. Dis die grond nie. Dit is my hoop. Want daar het ek daai stukkie popcorn, het ek dit geplant daar. Want jy weet, tyd word getroef deur hierdie manne. En eventually dan sal daar iets uitpop, iets nuuts. Dit's my hoop van Groenblare. Ja. Groenblare opgebreek het. Nou was nie lekker nie. Ja. Wat maak jy nou? Ek onthou hy aan baie goed. Kyk. Ons het gewoonlik het ons so Vrydag aande bring ons die gallyblik uit, maak vuur. En daar was amper in elke album van Groenblare was daar een song wat vir die hiphoppers gegee is, jy weet. En ons het daar goed so in 'n boombox saam met die gallyblik en dan kom die hele ghetto se kinders en hulle kom staan daar by ons, jy weet, klein tot groot, man, die mense bring koffie, mense sit, jy weet, amper soos pikniks en goed en almal luister na die goed. Ons het daai goed woord vir woord geken. En hierdie Vrydag aand sit ons daar weer eens, almal is happy, weet, ons kyk wat gaan die volgende song, die volgende album. En ek dink my vroutjie het kom hardloop deur die, jy weet, het seker op die radio gekom. Ons het die radio geluister nie, man. Ons het Groenblare geluister. En sy deur kom hardloop daar en toe breek die nuus. En ja, dit is asof haar hele swaar gemoed gesak het. Ek dink as Google Earth moes bestaan het en mense het van bo af gekyk en ons almal het so gesit, is dit asof 'n hand oopgemaak het, soos mense stadig, hartseer met 'n swaar gemoed huis toe geloop het. En ek het gebly sit daar tot die laaste koeltjie uitbrand. En is so het ek gesien hoe my siel swart raak van 'n vlam tot net 'n koel wat yskoud geraak het. Wat? Waar het dit gehoor? Ek sal luister, joh. Ek sal nou op die phone klim, bro, because ek dink ouens soos Chase Lutron, Jerome Rex, Lynn Chris, hulle almal, ek sal hulle nou moet laat weet, want kyk, ons het nog laas, ek dink dit was eergister, toe sit ons met hulle laaste song van hulle wat so groot gegaan het. En toe sê ons, jy weet, ek dink hulle gaan nou in 'n spesifieke rigting en so ons almal is afwagtend vir dit. Maar dit sal amazing wees. Kyk, ek is nou in die industry en obviously 'n collaboration sal, yo, ek sal wat gee by, bra. So, maar verify die nuus.